Kyk Net se 6 van die bestes. Kyk na 6 Kyk Net persoonlikhede oor die jare heen, van Tuka tot nou. Nadia Bekes. Hy is op soek na 'n loyale maat met 'n goeie sin vir humor. Wat bedoel jy dan? Exactly. Emo Adams. Hulle dans so styf, hulle lyk soos een. Willem Botha. Maak nie saak wat dan gebeur dan so. En nou, liewe vriende, gaan ek 'n bietjie my partytjie skoene aantrek. Swak op moed, wel gedaan en baie, baie geluk. Johnny Davids. Ek kan dit nie beskryf. Een voorbeeld van iemand wat in teespoed sy eie voorspoed kon skep. Lia. En dit, meneer, is wat die vrou wil sien. Om lief te hê is die grootste voorreg wat ons mekaar kan gee. Is dit ook 'n verrassing of twee? Meer feitjies wegsmelt, meer rede om te gaan shop, kleiner klere. En Eloise Cupido. So Gideon Stirf, asseblief. Jy is six-pack. Toe maak ons gaan aan. Bly vasgeneel voor kanaal 144 vir nog baie meer onvergeetlike TV-oomblikke.